Laat ons Good morning, everyone. Good morning, good morning. Welcome Die woord is die to our service this morning. Goeiemôre. Welkom by ons diens vanoggend. Dit bring vrug voort 'n nuwe lewe met blydskap ontvang. Ek die saad in 'n goeie hart sal sy waarheid bly leef. Deel die boodskap daar na jou tydlyn toe. Hoor en verstaan. Die woord is die saad, die woord is die saad. Dit groei in my hart. Dit bring vrug voort deur God se raad met 'n edele hart en 'n gees wat volhard. Sal sy woord in my lewe vrug dra. Laat ons hoor en verstaan. Die woord is die saad, die woord is die saad. Dit groei in my hart. Dit bring vrug voort deur God se raad met 'n edele hart en 'n gees wat volhard. Sal sy woord in my lewe vrug dra. Goeiemôre en hartlik welkom by ons diens vanoggend, Sondagoggend 8uur wat ons uitsaai op die aanlyn kerk blad op Facebook. En ek wil jou die geleentheid gee om ook die boodskap te deel na jou Facebook tydlyn toe. Dit is jou Facebook feeds toe. Druk net daai share knoppie en daar gaan hy. En dan wil ek ook jou aanmoedig om dit te deel daarna jou WhatsApp status toe. Na die tyd laai ons die video op ons YouTube kanaal, Telegram channel en al ons inligting wat ons daagliks doen. Daar's lekker interessante dingetjies op ons WhatsApp channel, soos WhatsApp channel is ons daaglikse dingetjie om u in te lig en met u te kommunikeer ensovoorts. En baie dankie vir elkeen se meelewendheid op die polls, op die quizzes, op die vrae. Soos vanoggend het ek net gevra, man, geef my die reaksie. Daai ene wat by jou pas, as jy nou voel jy het nou sleg geslaap, dan gee daai emoji langs die beskrywing wat ek daar gee en so aan. Dankie vir elkeen se reaksie. Ons sien ai, daar het die mense pyn gehad, van hulle het sleg geslaap, is nog moeg vir al as jy kinders het en vir jouself werk, dan is jy nog moeg vanoggend en ander sê man, hulle is uitgerus en rus vir die reg vir die dag. So ja, gaan gee jou reaksie ook daarso op ons WhatsApp channel. Hoe het jy geslaap? Daar's so 'n emoji nadat elke sin ek stellingkie gemaak het, kies die emoji daarso en sê okay, hierdie ene pas by my. Ek het sleg geslaap gisteraand. Ek gaan hierdie emoji wat jy daar vir my gegee het, gaan ek opsit. So dit is hoe jy daai enetjie werk. Ek sê nee, maar ons almal met 'n lekker speletjie speel. Maar baie dankie vir elkeen wat ook in gister se quiz deelgeneem het oor die woord en die liedjie alreeds sê vir ons wat is die antwoord van dit wat ons gister opgesit het, en ons gaan nou weer lekker speel sodat almal net lewendig kan inskakel en gee jou geleentheid om die boodskap ook te deel na jou tydlyn toe. Kom ons speel hom weer nog een keer. Dis 'n liedjie terwyl ek gister die boodskap so gedeel het, voorberei het, en toe kom dit in my gedagtes en my hart. Toe skryf ek hom en ek en Karen het saam gesit en eventually het hierdie liedjie na vore gekom en dit is uitgesorteer. So kom ons luister weer lekker na die liedjie. En dit is 100% skrifgefundeerd. Jy gaan dit vanoggend sien, veral uit Matteus 13 uit. Laat ons hoor en verstaan. Die woord is die saad, die woord is die saad. Dit groei in my hart. Dit bring vrug voort 'n nuwe lewe met blydskap ontvang. Ek die saad in 'n goeie hart sal sy waarheid bly leef. Laat ons hoor en verstaan. Die woord is die saad, die woord is die saad. Dit groei in my hart. Dit bring vrug voort deur God se raad met 'n edele hart en 'n gees wat volhard. Prys die Here. Sal sy woord in my lewe vrug dra. Sy woord moet in ons lewe vrug Laat ons dra. hoor en verstaan. Die woord is die Die saad, die woord is die saad. Dit groei in my hart. Dit bring vrug voort deur God se raad met 'n edele hart en 'n gees wat volhard. Sal sy woord in my lewe vrug dra. Prys die naam van die Here. Dis 'n mooi herinnering. Dis so 'n lekker liedjie wat ons kan herinner aan dit wat die woord vir ons leer, en ons gaan vanoggend vir jy spesifiek daaroor praat. Nou ja, Ons het gesien met ons vragie vanoggend, daar so op die WhatsApp channel, party het lekker geslaap, ander het nie lekker geslaap nie, party het, ek het nie gesien iemand het wakker gelê met worries nie. Dis nogal cool. Ander was so, ander was normaal en daar was die wat ook pyn gehad het. So ons bid vanoggend lekker saam vir ons almal dat die naam van die Here verhoog en groot gemaak word. Maar Lisie is by die huis. Prys die Here, sy gaan vandag, as dit die wil van die Here daarby is, ons lewe en alles, gaan sy na ons toe kom en sy gaan die tydjie hier spandeer totdat sy herstel is en haar kinders en haar man gaan vir haar hier kom kuier. Want Karen het gesê, maar Lisie, jy gaan nie hierdie keer weer probleme optel nie. Ons gaan mooi na jou kyk. So ja, sy gister het Karel haar gaan haal, Karel die twee meisiekinders en sy noem hulle die girls, die twee girls, en nou hulle het so verlang na hulle mamma en hulle het daar gisterandjies oorgeslaap en nou vandag gaan hulle hiernatoe kom en dan gaan ons bietjie, sy gaan tyd hier spandeer totdat sy lekker gesond is en herstel is. So ons kan nie wag vir haar en haar gesin se teenwoordigheid hier in ons huis nie. Wat 'n voorreg is dit om so na 'n kind van die Here te kan omsien. En baie dankie vir almal se gebede. Ons weet almal kan nie fisies by iemand wees nie en daar gaan mense gevra kan hulle vir haar gaan kuier in die Kaap in die hospitaal, maar toe sy ontslaan. So as jy vir Marlisie wil kom kuier, kontak ons, praat met Karen. Sy en Marlies is daar so in een met daai enetjie, so praat met haar. Dan is julle meer as welkom om asseblief hier te kom kuier, ietsie te kom eet, koffie te kom drink, ontbyt te eet, middagete en aandete. As jy heel dag wil bly, jy is meer as welkom asseblief. In die week is hier nog een kamer oor met 'n dubbelbed, so as jy wil oorslaap, is jy ook meer as welkom. As jy naweke, dan kom die girls en Kattie huis toe, dan kom slaap hulle hier oor en hulle is daar so by die vrou en die mamma en maar andersins is jy meer as welkom. As jy 'n naweek wil slaap, ons het opblaasmatrasse. Oh, jy weet, die wat al hier kom kuier het, hier word planne gemaak. Vinnig chop chop. So asseblief, as jy wil kom kuier vir Marlisie, kom maar hulle sê as jy in die omgewing is, is jy meer as welkom. Dankie vir almal se liefde gebede. As hoor mense het al haar gekontak en gevra, "Marlisie, hoe gaan dit? Is jy alright?" So ons loof net die Here vir die liefde, die genade en die krag daarso. Asseblief, asseblief, ja, kom kuier. Marlisie is verskriklik lief vir mense. Sy love peoples. So ja, sy sal jou nie wegwys nie. Sy is altyd vriendelik in hy pyn, liewe land. Dit is 'n verskriklike operasie gewees, maar nou ja, ons dank die Here vir sy genesing. Wat hy haar gaan help. Dis hè? 10 meter sny, sê Karen. Sy het my gesê dit is blykbaar hier so heeltemal so om oopgesny, so ons sal maar, dit moet iets verskriklik wees. Ai ai ai. Maar nietemin, ons glo en vertrou dat die Here haar gaan help en sy gaan mooi gesond wees. En dan bid, bly ons bid asseblief. Ek is op pad. Daar sê die Pieters woning is op pad. Ai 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 ai, die sê weer? Ja, ons moet vir Mary bid. Dis die volgende op die lys, Mary. Ons moet vir haar baie ernstig bid. Ons het laas gesê wat's fout met haar, né? Ja, sy het borskanker, so sy moet Parel Hospitaal toe gaan. Sy moet vir verdere ondersoek en so aangaan. Ons weet nie presies wat is die situasie, wat hulle gaan doen nie. Sy weet ook nog nie. So asseblief bid baie ernstig vir Mary. Sy loop al jare met hierdie probleem en ons kan vir ons sussie ook daarso bid. En dan het ons ook vir Jolene wat ons voor bly bid. Sy het ook 'n kanker hier na oog, hier so onder haar oog uitgesny en daar's ander plekkies in haar liggaam, so ons bly vir haar bid. En dan bly ons vir hulle bid wat gisterand in pyn was. Dat die Here hulle ook genees en ons prys die Here vir die genesings wat hy al doen en besig is om te bewerkstellig en te genees. Ons het altyd die hoop en dit is die cool deel. Ons het altyd die hoop. Dis die verskil tussen jou en 'n persoon wat nie die Here dien. Jy het hoop. So jy hoef nie te stres nie. Ons het gister, dit was nou so amazing, né? Ek wil net gou so 'n bietjie met julle praat. Zandi het weer die volgende kinderdingetjie deurgestuur vir haar klassie. En ons het gister 'n gesiggie gedoen, 'n liedjie opgeneem en alles en ek besef met die hele saak, want ons het nou Jesus op die storm gedoen en ek besef op een oomblik weer, terwyl Jesus nou, terwyl hierdie storm daar op die see was en Jesus het nou op die bootjie gelê en slaap en die storm en hulle sê gee nie om dat ons vergaan nie. En ek dink dit is die groot probleem wat baie keer die wêreld kwaad raak vir 'n kind van die Here. As jy vrede in God het, die storms waai, dit gaan te kere, dit is wild hier om jou. Jy het vrede in jou hart. Al is daar bekommernisse, jy het nie daai oorweldigende vrees en benoudheid wat die wêreld het nie. Want jy bly na die Here toe gaan. Jy bly met hom praat. En as jy dit bly doen, sal jy vrede bly kry. Al is die benoudheid daar. Al is hy onderliggend, partykeer is dit groot, hoë, meer as ander kere. So, die groot sy van die saak is, en dan lyk jy liefdeloos. Ek meen, dit het gelyk of Jesus liefdeloos was. Dit gelyk, gee nie om nie. As jy nou vir iemand sê, gee nie om nie. Gee nie om nie. Het traak het jou nie. Is jy liefdeloos, is jy hard. Maar partykeer het jy net vrede. Jy het net kalmte. En dan lyk dit baie keer vir die persoon wat daar sit en worry en stres, jy gee nie om nie en jy is liefdeloos en jy is hard en maar jy het vrede. En dit is daai vrede en dit is wat die woord sê, die vrede van God gaan alle verstand te bowe. En ons moet streef om by daai vrede uit te kom. Vrede van God gaan alle verstand te bowe. So dis ons begeerte en dit is wat die skrif sê, laat die vrede van God julle harte bewaar. En dit is eintlik 'n uitroep, dis eintlik 'n bede dat vir mekaar, ons moet vir mekaar bid dat die vrede van God ons harte sal penetreer en ons sal beet neem dat ons in daai vrede kan bly. Amen. Prys die naam van die Here. Ja, so ons het sommer gister so tussendeur alles het ons 'n gesiggie opgeneem, ons het 'n gesiggie liedjie geskryf, ons het hom daar uitgesorteer en al die dinge en vanoggend se lied wat as jy nou eers ingeskakel het, die woord is die saad. Gister met die voorbereiding toe kom hierdie woorde in my op om dit so 'n bietjie daar neer te skryf en ek en Karen het so 'n bietjie koppe saamgesit en uiteindelik het ons die liedjie saam gekry en daarom kon ons dit nou vanoggend vir julle weer speel. So dis so 'n lekker liedjie om ons te herinner aan die woord van die Here. Nou ja, nietemin, ek gaan vanoggend praat oor is jy spyt? En spyt waaroor? En wanneer 'n mens spyt is, verwyd jy jouself. So en vanoggend gaan ons 'n bietjie daaroor praat en gesels lekker uit die skrif uit. En die groot ding is as 'n mens baie keer weet wat is die situasie. Al het jy nie 'n werklike antwoord nie. Jy weet net, my liewe land, dit is dalk die saak. Kan jy al klaar begin nugterheid kry en jy kan klaar in oorwinning begin lewe. Goed, so ek glo die Here gaan ons vanoggend help dat ons daai nugterheid kan verkry. Nou kom ons bid heel eerste en dan gaan ons voortgaan met ons diens vanoggend. Hemelse Vader, ek wil U prys en loof en eer en vir die dankie sê dat ons weer eens mekaar vanoggend kan aanmoedig, bemoedig, dat ons geleenthede het wat deur U geskep is. U voorsien dat ons Vader kan uitsaai gereeld op die tyd wat dit moet wees, Vader. Dit is wat U woord sê, ons moet die voedsel gee op die regte tyd, Vader. Daar's bepaalde tye en ons kan nie daai tye jiphou nie, ons moet hom voortsit, ongeag die uitdagings, ongeag die challenges, ongeag enigiets. Moet ons U woord bly uitdra, ons moet die voeding bly gee. Dankie dat U vir ons die gesondheid gee, die middele, die wysheid, die innerlike krag, die liggaamlike krag om dit wel te kan doen. Daarvoor wil ek U loof en prys vanoggend. Vader, ons wil ook vanoggend bid, eerste vir Marlies. Ons wil vir U dankie sê dat die operasie 'n sukses was. Baie dankie dat hulle so mooi na gekyk het in die hospitaal. En Vader, verder bid ons dat U daai liggaam van haar totaal sal genees. Vader, dat dit 100% sal wees en dat daar nie weer enige komplikasies verder sal wees nie. Vader, ons sê vir U baie dankie vir U genesing. Vader, versterk ook vir Karel en die twee girls om hulle mamma en vrou by te staan, sy vrou by te staan en hulle ook te versterk in hierdie tyd. Ons besef is 'n geweldige uitdaging, want die hele gesin is uitmekaar uit en as die mamma nie in die huis is nie, ai, dan voel dit sommer so koud en onpersoonlik. Want die mamma bring die warmte, dit bring daai liefde, dit bring daai eenheid, Vader, in die gesin, in die familie. Here, en ons wil bid dat U vir almal sal vertroosting gee, vir die meisies, Vader, en vir Kattie, Dat hulle ook hier kan deurgaan en die nodige krag en wysheid sal hê om alles te kan hanteer. Ons loof en ons dankie in Jesus naam. Maar ek wil bid vir my vrou, sy gaan maar hoofsaaklik die carer wees hierso. Dat U vir haar die wysheid gee. Ek weet my vrou is geweldig benoud en Here, want dit is sy is lief en sy wil nie daar moet weer probleme en dinge wees nie en sy wil nie iets onnodiglik aanvang nie en ek wil vra dat U asseblief sal help, want die liefde bring 'n mens tot nugterheid, tot wysheid en ek dank U dat U haar ook sal help. Vader, ons dankie vir elkeen wat omgee en wat omgegee het en nog steeds omgee en nog steeds bid, dat U hulle ook sal versterk. Ons bid ook vir Mary wat die week met Parel Hospitaal toe gaan, Vader, met daai saak van die kanker in haar. Vader, ons kan net stil wees voor U en ons kan net uitroep saam met haar, dat U asseblief vir haar wonderwerk sal doen. Ons dankie in Jesus se naam, vertroos haar, versterk haar. Vader, haar kinders en almal deur haar saak kan U soveel mense aanraak en ook siele red, Vader. Ons besef baie keer, en dit is wat ons laas jaar so baie geleer het, baie keer moet ons sterf dat ander kan lewe. Ons as kinders van U is uitgeroep om te sterf sodat ander kan lewe. Ons wil te veel lewe. Ons wil onsself te veel laat geld. Ons wil goed voel. Ons wil glamour hê. Ons wil al die dinge hê. Ons wil die gemak hê. Ons wil die gerief hê. Ons wil die gesondheid hê. Maar Vader, as my siekte, as my probleme ander ou se siel kan red, moet ons dit kan aanvaar en ons moet wysheid by U kry hoe om dit te kan. Partykeer is daai pyn so ondraaglik. Die vrese by die benoudhede wat met my liggaam gaan gebeur. Vader, U alleen kan vir elkeen daai wysheid gee, daai verstaan gee. Vader, om te verstaan, ek moet sterf, dat 'n ander een kan lewe. Here, ons besef dit nie altyd nie. Here Jesus, U het vir ons die voorbeeld nagelaat. Ek kan nie sterf sodat iemand, ek kan nie as 'n middelaar en iemand in die bres tree nie. Maar baie keer my dood, Vader, veroorsaak dat die lewe van U in my geopenbaar word. En dis wat Paulus sê, ek sal my swakhede roem. Hy was eerder bereid om baie tekorte te hanteer en te aanvaar, ongemak, ongerief deur te maak, sodat ander, Vader, in U ryk kan wees, in U oorvloed kan hê, in U verlossing kan hê en in U redding kan hê. Ons dank U daarvoor, Vader. Ons bid vir Jolene vir die herstel van haar liggaam. Sy het baie sake in haar liggaam wat ook nou na vore gekom het en ons wil vra dat U asseblief haar ten volle ook sal genees en haar ook sal help en sal bystaan, dat sy nie moedeloos sal raak en geloof sal verloor nie. Ons as U kinders is voorbeelde in hierdie wêreld, Vader. Ons kan nie sê waarom moet dit met my gebeur nie. Here my God, dit gebeur met almal in die wêreld. Here, en as ons deur 'n saak moet gaan dat 'n ander gered kan word, dan moet ons daar deur gaan. Al baie kere sit ons met sulke, ons in ons eie mens wees, sit met sulke gewoontes, karakters, geaardhede, idees, dat ons voel hierdie saak gaan my breek, dit gaan my, en dis baie keer wat moet gebeur. Ons moet breek, sodat die lewe van Christus, daai liefdevolle, sagmoedige, geduldige, lankmoedige, verdraagsame lewe van Christus in ons geopenbaar kan word. Vader, want die lewe van Christus is ook wie U is. En ons dank U daarvoor, Vader. Here my God, U is die God van hemel en aarde. Ek het vanoggend gesien as hulle wat gisterand pyn gehad het terwyl hulle geslaap het. Vader, U alleen is die geneeser. Daar's hulle wat moeg is. Here, dis werk en dis kinders en dis druk. En ons wil bid dat julle elkeen geestelik sal versterk, liggaamlik sal versterk en die wysheid sal gee, Vader, om ook deur te breek na U toe. Ons sê vir U baie dankie. Help my vanoggend om die boodskap en die woord te kan bedien en net met U volk te kan gesels en lekker te kan kuier, sodat U woord ons hart kan penetreer en kan verander. Ons dank U voor in Jesus naam. Amen. As hy loof die naam van die Here. Daar sê. Nou ons gaan vanoggend lekker gesels. Is jy spyt en spyt waaroor? En as 'n mens spyt is oor iets, dan loop 'n mens mos met 'n geweldige verwyt. Nou ek dink elke mens op aarde loop rond met een of ander iets waaroor jy spyt is. Is dit nie so nie? Nou daar's baie dinge waaroor 'n mens spyt kan wees, of soos hulle in die Kaap sê, spyt kry, né? Dit is so, ons almal het maar een of ander manier van spyt. Nou ek gaan net so 'n paar punte noem, net om ons gedagtes bymekaar te kry, dat ons kan lekker verstaan en in 'n eenheid kan kom en verstaan waaroor die bediening en die woord gaan vanoggend. Voel of André se saak my wil breek. Ons bid vir Sandra. Dis nie maklik nie. Dis op en af. Sandra, ons bid baie ernstig. En ek wil u vra by u huis ook, asseblief, bid baie ernstig vir Sandra. Dis 'n geweldige saak. André se hele saak, sy liggaam is op en af en dan sit die kant toe en daai kant toe en daar's nie meer antwoorde nie. Maar daar is 'n antwoord by God. Kom ons bid ook net vir Sandra. Vader, ons loof en ons prys U, Here. Ons vra vir U, Here, dat die grootste sy van die saak is, ons moenie geloof verloor nie. Te midde van ons sake, dit is 'n drukking wat 'n mens nie kan beskryf nie. Wat se kant toe, Vader? André se liggaam, dan is dit die kant toe, dan is dit daai kant toe. Die dokters het ook nie eens meer raad nie. Daar's eintlik nie meer operasie en medikasie wat enigiets kan verander nie. En ons wil vra, Vader, dat U sal help. U sê U sal nie toelaat dat ons booskragte versoek word nie. Vader, elke saak en elke ding in 'n mens se lewe is 'n geweldige druk. 'n Mens kom op 'n punt wat jy voel, dis bo my kragte. Maar dan lees ek weer wat Paulus sê. Daar was 'n stadium wat ons selfs die doodsvonnis oor ons gehad het, maar ons het in God geglo wat ons uit die dode kan opwek. Vader, om die doodsvonnis oor jou te hê is bo jou kragte. Of ons dink altyd so. Maar Vader, U is die God wat kan versterk en lewe gee en krag gee. En daarom bid ek U, Vader, omdat ons op U vertrou en omdat U liefdevol is en omdat U na U kinders kyk. Omdat U U kinders nie weggooi nie. U draai nie oor weg nie, U maak nie oë toe nie. Nee, Vader, U is geduldig in die regverdige oordeele van U. En ons wil bid, dra vir Sandra deur, versterk haar, Vader, en so ook vir André, dat hy ook nie geloof sal verloor nie. Ons dank U in Jesus naam. Amen. Daar sê, ons moet een ding verstaan, ons is afhanklik van die Vader. Ons beveel nie ons Vader nie. God is nog dieselfde gister, vandag, tot in alle ewigheid. Ons kan nie God beveel nie, ons lees in die Bybel, nie eens Jesus het die Vader beveel nie. Hy het hom gevra, hy was nederig, hy het hom erken en so is met ons hartshouding ook teenoor hom wees. Nou ja, as ons kyk na spyt, waaroor was jy al spyt gewees? Kom ons noem gou so 'n paar punte. Moontlike dinge, en dit kan natuurlik honderde ander dinge wees, maar ek dink hierdie is soos 'n paar hoofpunte wat ons in 'n rigting kan instuur. Finansieel, besluite wat jy gemaak het, finansiële besluite wat jy gemaak het. Ons kan baie keer haar spyt wees, is dit nie so nie? Beroepskeuses, baie keer beroepskeuses was nie eens in jou hand nie. Jy moes maar gevat en gedoen het wat jy in die hande kon gekry het. Nou kyk jy terug in jou lewe en dan dink jy vir jouself, as ek nou maar net bietjie daar meer opgestaan het en daar wakkerder was en daar meer ywerig was, kon ek 'n beter beroepskeuse gemaak het, né? En maar baie keer is jy in 'n saak, dit is hoe dit is, dis al wat daar was, jy kon niks daaraan verander het nie, maar tog is jy op 'n manier spyt daaroor. Nou hierdie ander een is nou so 'n bietjie meer wat 'n mens self oor kan besluit en nie oor kan besluit nie. Jou neusindruk waar dit nie moes wees nie. So, en ek kan vir jou sê, ek dink baie van ons het al een of meer so 'n situasie beleef. Jy het jouself ergens gaan indruk waar jy nie hoort nie en jy kry nou nog die pak slaag daarvan. Is dit nie so nie? Nou ja, dit sluit aan by die volgende punt, nie net waar jou neus indruk nie, ook iets wat jy gedoen het wat die hele tyd voor jou kop gegooi word. Dalk weer familie, vriende, mense wat jou ken. Jy het dit dalk 20 jaar terug of as 'n kind gedoen of as 'n tiener En dit bly voor jou kop gegooi word oor daai foutjie, daai dingetjie wat jy gedoen het wat in die mense oë fout was. Baie keer was dit nie eens 'n fout nie, dit was maar net 'n opregte iets wat jy gedoen het, maar iemand het seer gekry en dit word die hele tyd voor jou kop gegooi. So jy verwyd jouself, jy is so spyt oor dit wat jy gedoen het. Nou kom ons gaan na 'n volgende punt toe. Een of ander erge sonde of dalk self misdaad gepleeg wat min of niemand dalk van weet nie. Nou ja, dit baie kere as jy dink aan 'n sekere sonde wat niemand van weet nie. Jy kan dit as 'n klein kind gedoen het, jy kan dit as 'n tiener gedoen het, as 'n jong mens, as jy al 60 en dan dink jy daaraan, dan raak jy sommer weer so rooi van skaamte van vooraf. Al weet niemand daarvan nie. Jy weet God het daarvan geweet. So dan loop 'n mens baie keer met daai spyt. Nou 'n ander ene, en dit is 'n groot saak. Ek noem net hierdie punte. Ek gaan nie op hierdie punte in diepte uitbrei nie, want ek wil by 'n sekere saak uitkom. Ontrouheid in die huwelik. En dis 'n groot saak. Daar in baie huwelike is daar een of ander ontrouheid. En tot vandag toe in jou huwelik loop jou maatjie nog, soos hulle sê, catfoot, of jy loop op eiers, soos hulle sê. Jy loop op dun ys. So ja, en dit kan 'n huwelik en 'n gesin geheel en al breek. Alhoewel man en vrou nog dalk getroud kan wees, is daar die hele tyd daai ongemak in die huwelik. So jy is so spyt en jy het dit al probeer opmaak met jou maatjie en probeer wys, maar ja, dit was net in 'n oomblik, dit was 'n situasie gewees, dit was nie moedswillig nie. Maar dit wil net nie uitsorteer nie. Goed. En dan die huwelik self, en nie wil ek praat oor baie keer is ons spyt oor die huweliksmaatjie wat ons gekies het. Is dit nie so nie? In jou innigheid, in jou eenkant is jy spyt daaroor. En baie kere wanneer 'n mens so kuier en gesels en die wêreld, veral as ons in die wêreld is, nee, kinders van die Here doen dit mos nie. Hulle party en kuier en raak nie dronk en drink en sulke goeters nie. Maar toe ons in die wêreld was, veral as die voggie so 'n bietjie vloei, en daar kom maar baie dinge in die hart uit. Dan hoor jy eintlik, wow, hierdie ou of hierdie vrou is eintlik spyt oor die huwelikskeuses wat hulle gemaak het. Nou ja, ander het selfs spyt oor die kinders, die feit dat hulle besluit het hulle gaan kinders kry, kinders verwek. So daar's baie dinge waarom jy spyt is. Party is 'n groot spyt en ander is baie meer gering. Maar dit kan so erg wees dat dit jou binneste verteer. Of dit ruk jou dalk die heeltyd af as jy wil poog om op te staan of om eintlik anders te lewe, beter te lewe, om te sê, weet jy wat, ek gaan hierdie verwyte weggooi, ek gaan opstaan as mens en ek gaan nie meer hierdie saak en hierdie situasie, daai persoon verwyt nie. Partykeer sit ons met verwyte teenoor ander. So ons moet nie net vandag voel, dis daai ou wat die ding teen my kop gooi nie. Ons moet vandag sê, wie verwyd ek ook vandag? En baie keer bring dit jou tot nugterheid om te dink, okay, ek verwyd nou daai persoon wat jare terug en wat, of daai persoon verwyd my, maar ek verwyd hierdie ene. Ek verwyd dalk my lewensmaatjie, ek verwyd dalk my kinders, ek verwyd my ouers. Ek verwyd baie mense en dinge om my. Is dit altyd geldige redes? En dan sukkel ons om op te staan, veral as ek praat in 'n geestelike konteks. Dis asof ek jy die hele tyd terugruk geestelik. Jy wil nou begin deurgaan en man, ek gaan hom nou vasvat en dan kom hierdie spyt, hierdie verwyt by jou en dan ruk dit jou weer af. Is dit nie so nie? Nou ek wonder, wie het al op die punt gekom of is dalk daar? Nou ek wil oor 'n ander punt praat, oor 'n ander spyt. Met jou as kind van die Here spesifiek. Was jy al op die punt gewees dat jy spyt is dat jy die Here begin dien het? En het jy al bewuslik besef waarom jy spyt geraak het? Of het jy maar net moedeloos geraak? So laat weet my, ek gaan vir ons 'n baie mooi liedjie speel wat Karen ook gister uitgesorteer het. So ek gaan hierdie liedjie speel, hy is nie baie lank nie. Gee my jou reaksie hier so in die kommentare. Was jy al spyt of was jy of is jy spyt dat jy die Here aangeneem het of wel aangeneem het? Kom ons speel gou die liedjie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Yes. As ek altyd heilig leef, sonder haat na goedheid streef, ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. As ek altyd heilig leef, sonder haat na goedheid streef, ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ah, prys die Here. Ek sien hierso, amen, amen. Ek het nou seker vorige ietsie, nee, verseker nie, ek voel veilig by die dak, by die Here. En nee, nog nooit spyt nie, maar was al baie moedeloos. Ja, dis die groot ding. Yes, I was right in the beginning when I started losing friends and family. Yes, and there we are getting to the core of the problem, isn't so, Jolene? Glad nie sê Zandi, net groot verantwoordelikheid. Ja, nee, kyk, en jy het hierdie week uitgevind, nou al bedien jy kinders. Zandi kan getuig, nog nooit spyt gewees om Here te dien nie. Zandi kan ook nou getuig, al bedien jy kinders en dis uit die gees van waarheid uit, ek kan vir jou sê, dit is 'n vervolging wat jy nie kan dink nie. Nee, ek was nog nooit spyt daaroor nie. Wow, dit is amazing. Jy het al soms gevoel dit is moeilik, maar nog nooit spyt nie. Dis interessant. Nee, glad nie spyt nie. Ag, baie dankie. Kom ons kyk nou nog kommentare. Ek is nie spyt dat ek die Here aangeneem het nie, maar spyt dat ek dit nie baie jare gelede al gedoen het nie. Ja, dis interessant. Nee, ek was nog nooit spyt nie, net al baie moedeloos. Ja, ek dink dis die groot ding. Nee, nog nooit spyt nie, was al net een keer. Spyt het ek nie die waarheid vroeër gekry nie, dan sou ek my kinders anders geleer het. Ja, dit is seker eintlik die groot ding. Daar kan dalk sekere dinge wees waaroor 'n mens spyt is wanneer 'n mens die Here aanneem, né? Nou ek wil met jou as gelowige praat. Nou ek kan vir jou sê met eerlikheid in my hart, daai moedeloosheid, né, wat 'n mens kry, is maar so bietjie 'n onderliggende spyt, afhangende hoe erg jy hom gekry het, né? En die groot sy van die saak is, ek wil vanoggend met jou praat oor hierdie spyt. Oor hierdie punt van moedeloosheid waarna ons kom. Hoekom is dit so? Nou Jolene het daar vinnig ietsiekie aangeraak en ons gaan vanoggend so hoofsaaklik uit een gedeelte in die skrif lees, maar voordat ons daar uitkom, wil ek net gou so 'n bietjie iets deurpraat met u. Ja, want dit voel of ek niks reg kan doen nie, Lisel. Ek kan met jou daarso saamstem. Dit is wanneer 'n mens spyt is. Ek kan niks reg doen nie. Nou ja, ek kan vir jou sê ek was meer as een keer in my lewe op daai punt. Ek is eerlik met u vandag. Die evangelie voel moeiliker as wat ek gedink het, maar dink nie regtig spyt nie. Ja, en mens kan partykeer, dit kan partykeer so druk raak dat mens is gevoel van spyt het. Nie dat jy dink, okay, ek is dalk spyt om die Here aan te neem nie, maar dit is daai onderliggende gevoel, is dit nie so nie? Nou, wanneer 'n mens so moedeloos raak, wonder ek of jy al bewuslik besef het, waarom raak jy moedeloos? Bewuslik, ek sê jy sê vir jouself, hoor hierso Stanley, dis hoekom jy nou moedeloos is. Ek verstaan iets uit die woord uit en daarom is ek moedeloos. OK. Nou, jy kan vir my reaksie toon as jy graag wil. Jy kan net vir my sê, yes, nee, ek het al so gevoel, nee, ek het al nie so gevoel nie, of net 'n sinnetjie daar los, maar nietemin, ek gaan voortgaan. Nou, ek wil met jou praat, want dit is iets wat elke gelowige omkom. Moedeloosheid, spyt oor iets in jou lewe, is dit nie so nie? Elkeen wat poog om godvrugtig te lewe, sal dit ondervind. En dit is nou die punt waar ek by wil uitkom, en dit is waar wanneer 'n mens ook moedeloos raak. As jy godvrugtig wil lewe, as jy graag die Here wil dien, jy het die Here aangeneem, jy is ywerig, jy is lief vir die Here, jy het hierdie nuwe lewe gevind, spyt oor my reaksie teenoor hoe ek dinge hanteer. Ja, dis 'n groot saak, né, Anshin? Spyt hoe jy dinge hanteer. Selfs as kind van die Here, want ek meen, daar's 'n ou mens wat saam met jou kom. Daar's ou gewoontes wat saam met jou kom. En in die Here groei 'n mens ook, né? Is dit nie so nie? Nou as jy godvrugtig wil lewe, sal jy baie keer hierdie punte van moedeloosheid en spyt ensovoorts wel beleef. Partykeer raak 'n mens so moedeloos dat jy vir dae nie wil bid nie. Sommer net kwaad en opstandig en net, man, rebels, as ek hierdie woord mag gebruik, weerspannig. Nou die persoon wat 'n Christen uit 'n tradisie is, dien nie die Here nie. En daarom sal so 'n persoon dit baie maal nie ondervind nie. So 'n persoon wat net opgegroei het as 'n Christen, kind van die Here, hulle het vir jou gesê jy's 'n kind van die Here, maar jy is nie eintlik 'n kind van die Here nie, want uit tradisie is jy 'n Christen. So 'n persoon ondervind gewoonlik nooit so iets nie. Nou om 'n Christen by naam en tradisie te wees, maak jou nie 'n kind van God nie, al doen jy Christelike dinge. Goed. En dit is wat ons moet verstaan, en ek dink uit ons Bybelstudie les die laaste tyd, die wedergeboorte en nou die waterdoop. As jy nie deel is van ons Bybelstudie Dinsdag en Donderdag aande nie, asseblief kontak ons dat jy jou handleiding kan kry, dat jy kan opvang. Die boodskappe is daar, die vorige lesse is daar, dat jy lekker kan opvang en saam met ons kan deurgaan. Dan sal jy verstaan skriftuurlik, nie as gevolg van 'n mens se opinie of 'n kerk se leerstelling nie. 'n Mens is nie 'n kind van die Here wanneer jy tradisioneel net as 'n Christen groot geword het nie, doen Christelike dinge nie. Daar's 'n groot verskil tussen 'n kind van die Here wat weergebore is en net om tradisioneel 'n Christen te wees. Goed. En nou as moet dit so verstaan, want die groot ding is, ek wil gaan met jou praat op hierdie punt voordat ek aangaan. Sou die feit van die saak wees omdat jy 'n Christen is, né? Uit tradisie uit. Ek praat nou nie van weergebore nie. Omdat jy 'n Christen is, is jou pad ook hemel toe, jy's 'n kind van die Here, jou saak is reg. Kan ek vir jou een ding vandag sê? As ons so redeneer, sê ons eintlik God is partydig. Hoekom sê ek so? Ek is nogal soms teleurgesteld in myself as ek nie die mannemoed het om altyd die evangelie te verkondig nie. Dis die waarheid, dis die waarheid. Rowaida, dit is net so. Hoekom sal ek sê? Ek praat nou van tradisioneel. Jy het nou as in 'n kerk groot geword, jy's nou whatever, dalk daar gedoop of nie gedoop nie, maak nou nie saak wat jou leerstelling is nie, maar dis 'n Christelike kerk. Jy het nou daar groot geword, jy het nou deur al hulle stappies en ropes en dinge gegaan en jy is nou groot mens, jy's getroud, jy sit nou nog, of jy's nie getroud nie, jy is nou nog deel van hierdie Christelike kerk. Maar jy het nooit tot bekering gekom nie. As 'n Christelike kerk, die tradisie van Christendom vir jou sê dat jou saak is reg met die Here en jy gaan hemel toe, is God partydig. Want wat van die persoon wat as 'n nie-Christen groot word, wat in 'n nie-Christelike huis gebore word? Wat van daai persoon? So die uiterlike rituele van godsdiens en tradisie veroorsaak partydigheid en onregverdigheid. Maar weer eens kom ons terug by die een sentrale punt waar daar geen partyskap is nie, en dit is wedergeboorte. Elke mens op aarde, maak nie saak hoe oud is jy, maak nie saak hoe jonk is jy, maak nie saak of jy manlik of jy vroulik is, maak nie saak in watse kultuur jy groot geword het, stam, taal of nasie nie. Wedergeboorte maak ons almal gelyk. So die nie-Christen moet sy hart vir die Here gee om kind van God te word. Daarna moet hy die pad stap soos wat dit vir ons in die Bybel opgeteken is. Hy kan nie by sy vorige geloof bly nie. Hy moet sy geloof verlaat. Nou as jy tradisioneel 'n Christen groot geword het, het jy sekere dinge aangeleer waarvan die meerderheid veral sekere leerstellinge onbybels is. As ons vat byvoorbeeld, ons doen nou die doop, die klein doop. En ek weet toe ek die Bybelstudie geskryf het oor die waterdoop, Ek het jare terug, wat toe ons nog in Pretoria gebly het en ons nog haar kerk gehad, was ek baie gekonfronteer met hierdie dinge. Ek het selfs blaadjies gekry van die kerk waar ek groot geword het, wat mense vir my gesê het, hier is hulle doop uiteengesit. Dan toe het ek daar deurgelees, ek het destyds al 'n blaadjie van die doop deurgestuur. Hoe onskriftuurlik is die klein doop? En toe ek mooi deur al die skrifte gaan en ek lees sekere dinge in die Ou Testament, toe besef ek, as jy jou kind laat klein doop volgens die Christelike tradisie, offer jy jou kind aan Satan. Net soos hulle in die Ou Testament die kinders geoffer het aan Moloch. Want dit is 'n onskriftuurlike saak. Karen het die week na my toe gekom en gesê, my man, ek wou net gaan seker maak het by myself. Waar kom die hele klein doop vandaan? En toe sy daar deur gaan deur amptelike geskrifte, toe kom sy agter, maar hulle sê hulle kan nie eintlik dit regverdig nie. Daar is nie 'n skrif wat klein doop regverdig. Hulle probeer die besnydenis van die Ou Testament inbring in die waterdoop van die babietjie. So jy offer jou kind aan die duiwel. Dit is nie meer afgode soos in die Ou Testament nie, maar 'n afgod is 'n saak van die duiwel. So jy vereer jou tradisie so erg. Jou Christelike tradisie wat onbybels is. Dis so goed soos 'n nie-Christelike geloof. Jy moet dit verloon, jy moet dit verlaat, jy moet daar uitbreek. Al was jou leraar hoe geleerd volgens 'n teologiese instansie deur mense wat nie bekeerd is nie, wat nie weergebore is nie. Mense wat nie weergebore is nie, het jou graad of jou diploma vir jou gegee. Volgens hulle denke wat oorgelewer is van mens tot mens, geslag tot geslag. Nou gaan ons verder. As jy as volwassene gedoop is sonder die wedergeboorte, het jy jouself geoffer aan die duiwel. Die gees van die anti-kris. Want daar's twee geeste in die Christelike kerk, die Bybel is duidelik daaroor. Gees van waarheid en die gees van die leuen. Net soos wat die slang die tuin van Eden kon gepenetreer het toe daar nog geen sonde in die hele skepping van God was nie, het hy dit reg gekry om te penetreer. Sê die woord, hy doen vandag presies dieselfde. Jy is die tuin van God. Die Christelike wêreld, jy is die tuin van God. Satan kom in en hy oortuig jou. So dit help ook nou nie om rond te hardloop en vir almal te gaan sê jy's geoffer aan die duiwel nie. Hulle moet tot wedergeboorte kom. Dan gaan daai in elk geval tot niet gaan, want God vergewe alle sondes. Jy doop jouself in 'n tradisie in. Wat beteken doop? Om jou toe te maak, om jou te ontvou, om in iets in te gaan. In die Ou Testament was hulle in Moses gedoop, in die wet gedoop, hulle was toegemaak met die wet. As jy onskriftuurlik jouself laat doop, word jy toegemaak deur menslike tradisies. En die woord sê dis leringe van duiwels en leringe van mense, en as ons besig raak met daai leringe, maak ons toe met die leringe van mense en die leringe van duiwels. En leuns, en Satan is die anti-kris. Daar is nie 'n mens nie, dis die Satan is die anti-kris, die mense is die anti-kriste. En hulle sit ook in Christelike kerke. 1 Johannes 2 vers 18 is duidelik, broeders, die anti-kriste kom uit ons geleedere uit. Hulle is Christene. Hulle sê hulle is gelowiges. Dis nie een of ander duiwelaanbidder nie. Hulle is deel daarvan. Jy kan maar vir Zandi vra. Kinderbediening. 7 jaar oue kinders. As daai gees van daai leuen teen jou kom, ek kan vir jou sê, as jy daar wegstap, jy is moeg, jy is gedaan. As dit 'n wêreldse saak was, was dit niks. Ek het al so duiwelaanbidders gefees. Dan stap jy weg en voel jy, okay, wat het jy nou probeer doen? Dan kom jy by 'n ou tannie wat sê sy dien die Here, wat bietjie Bybelse agtergrond het, wat jou begin teestaan. Sy hoef nie baie te sê nie. Dan voel dit of jy ingewande uitruk. Jy is moeg tot die dood toe. So as 'n mens die geestelike kan verstaan, dan kom jy agter. Dis wat die Here Jesus sê, moenie oordeel volgens die vlees nie. Moenie dink daai is 'n oulike, pragtige, sagte mens nie. Moenie oordeel nie voordat hy kom wat die harte gaan openbaar maak nie. Goed, en ons moet dit verstaan vandag. Ek weet nie hoekom ek het glad nie dit voorberei nie. Ons moet dit net begryp vandag. Ons moet verstaan ons lewe in 'n geestelike wêreld. Ons is nie besig met hierdie tydelike goed nie. Jou lewe is geestelik, jou teestand is geestelik. Jou vyand is geestelik. En dis hoekom die woord sê, as iemand besig is met 'n valse evangelie, dan vermy jy daai persoon, want hy gaan jou siel vernietig. As jy in daai gesprekke en in daai gemeenskap gaan bly. Mense, ons moet hierdie goed geestelik verstaan. Dis nie Stanley sê nie, hier's horde skrifte. Ons het in ons les 10 van ons Bybelstudie het ek 'n volledige les oor die gees van die anti-kris gedoen. Al die skrifte, daar's soveel in die woord. As om te sê Stanley het gesê. As ons die woord vir onsself gaan begin lees, dan gaan ons begin agterkom wat die woord eintlik sê. Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die bose magte en geeste in die lig. En hulle manifesteer deur mense wat die waarheid teestaan. Dis hoe Satan manifesteer. Okay, kom ons gaan aan. Prys die naam van die Here. Ek gaan hoofsaaklik uit Matteus 13 van vers 1 tot 23 lees. Ek gaan net punte aanhaal en dan gaan ons daar deurgaan sodat ons iets kan verstaan oor waarom ons baie keer spyt is. Ek gaan dit as 'n kerngedagte gebruik. Hoekom ons baie keer spyt is en moedeloos raak? En nou moedeloos is eintlik 'n baie moeilike plek om op te wees, né? Moedeloos is 'n groot plek om op te wees. Ek was een keer gehoor iemand sê jy raak moedeloos, dan raak jy biddeloos en dan raak jy goddeloos. Dis die hele loos familie. So ons moet ook daai kan verstaan om daar 'n bietjie uit te breek. Is dit nie so nie? Wanneer ons baie male weet waarom ons sekere dinge ondervind, wat veroorsaak dat ons spyt is dat ons die Here dien of selfs net moedeloos raak, dan kry jy sommer nugterheid. Het al besef, mens kan nie aanhou die mens oordeel. Hulle is in die mag van Satan, stap weg en bid vir hulle. Prys die Here. Dit bring my by die punt uit wat ek vroeër aangeraak het om Christen te wees en om werklik weergebore te wees. Dit is om kind van die Here te wees of bekeerd te wees. Nou, ek wil hê jy moet die volgende verstaan. Of jy nou voel jy het nog nooit spyt gehad, nog nooit moedeloos geraak nie, of jy was al daarso, of dinge het al bietjie te taaf geraak vir jou in die evangelie, wat die geval mag wees. Maar ek gaan volgende ietsie lekker met jou deurgesels. Nou, as kind van die Here, die oomblik met jou geestelike wedergeboorte, het jy die gees van die Here ontvang. Nou, 'n persoon wat tradisioneel Christen is, het nie die gees van die Here nie. Sy verstaan is heeltemal anders van die woord as jou verstaan. Dis nommer 1. En ons moet klik, ons moet dit moet help met 'n liggie opgaan. Nie net 'n lig nie, die lig van die Here moet in ons hart opgaan. Jy het die gees van die Here as deel van jou siel, deel van jou bestaan, deel van jou wese. Nou, omdat jy die gees van die Here het, en die gees van die Here kom van God af deur Jesus Christus, die gees van die Here getuig net van die woord, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Moet jy verstaan, nou het jy hierdie begeerte en drang om Bybel te lees, woord te lees, bietjie meer kerkdinge te doen, soos wat ons nou maar hierdie normale sê, gaan meer kerk toe en daai tipe van ding. So jou voornemens as jy begin is goed. Toe jou pad begin het, jy het gedink, wow man, ek gaan hierdie saak vat en ek gaan hom deurvoer. Hierdie is 'n besluit van 'n leeftyd wat ek nie sal laat gaan nie. Nou in die meerderheid gevalle het ons 'n persepsie van sonde. Soos Drink, rook, vloek, dans, moord, steel, oorspel ensovoorts. Daar's 'n paar sonde wat ons nou mos nou in hierdie groot klok hang. Dis nou die sonde. Nou het jou hart vir die Here gegee. Jy het dalk van daai sonde gedoen of nie gedoen nie en jy is verlos. Ek kan onthou toe ek die Here aangeneem het net om vir u te getuig. Ek het onmiddellik, die begeerte na drank was totaal weg gewees. Ek het letterlik 7 dae 'n week was ek in clubs gewees. As die clubs toe was, was ek pubs toe gewees, Sondag tot by 3 verskillende pubs gewees voordat die Maandag. So as ek Maandag werk toe gaan, het ek soos 'n shebeen geruik, want ek het ook altyd nie gebad nie. Ek het 'n sathouding in die lewe gehad. OK. Sal dit nie glo nie, maar dis presies hoe my lewe was voor ek die Here aangeneem het. Ek het dadelik opgehou vloek. Toe ek uit die kerk uitstap, dink ek, okay, wat gaan ek nou sê? Alright. Nou is hierdie groot sondes weg. Okay. Nou is hulle weg. Nou is jy kind van die Here. Jy's happy, daar gaan jy, né? Ek wil vandag net lekker met u praat, want omdat ek self deur hierdie dinge gegaan het, omdat ek dit self ondervind het en ek het baie antwoorde gekry en man, ek kan onthou die eerste keer toe ek was so in 'n drukking. Ek kan onthou dit was so 2 weke na my bekering. Ek was so in 'n persing. Wat gaan nou ewe skielik in my wese aan? Ek lê op die bed, toe bars my neus in bloed uit en dis net bloed op die bed. En op 'n oomblik toe stap 'n man by ons huis in die wat in ons kerk was. Hy was vir 30 jaar 'n boemelaar, hy het sy hart vir die Here gegee. So die man was ook maar bietjie rof om die kiewe nog op daai stadium gewees. Hy sê vir my en hy verduidelik vir my hoe die saak werk. En net omdat ek verstaan het wat hy vir my sê, dis hoe dit werk, toe kry ek sommer vrede. Ek het geen antwoord gekry in die opsig van die drukking nie, maar ek het iets verstaan. Toe ek dit verstaan, toe lig die drukking. OK? Maar die pad het nog aangegaan en daar het baie sulke tye na die tyd gekom. Nou baie van dit lê en dis wat ons verstaan. Nou het ons hierdie groot sondes afgelê. Ons het begin ywerig die Bybel te lees, ons begin kerk te luister en ons gaan voortgaan. Dalk deel jy na jou bekering, dalk deel jy jou nuwe lewe met ander. Ek het dit ook gedoen. Waar jy is ywerig, jy wil hê almal moet tot bekering kom. Maar nie almal is so ingenome nie, is dit so? Party verwyd jou, ander kyk jou net en dink, "O, oh, nou is jy van die pad af. Nee, ons moet jou nou bearbei. Lyk my jy het nou die kluts heeltemal kwyt geraak, né?" Nee. So jy kry dadelik bietjie daai vervolging, né? Daai teestand. En dis wat ons nou al vroeër gehoor het in een van die kommentare. Nou op daardie stadium as jy dan daai teestand begin beleef, né, nou klik jy die realiteit. Alright. Dan besef jy jou geestelike pad gaan oor baie meer as net die groot sondes wat ons aan die klok hang. Is dit nie so nie? Dan kom jy agter, hoe presies. Ek het nou sekere dinge gelos. Ek lewe nie meer in sekere dinge nie. Ek is 'n bietjie meer ywerig om die Bybel te lees. Ek getuig so wanneer ek die geleentheid kry ensovoorts en dan dink 'n ou, o, liewe land. Wat gaan nou in my? Nou, met die gees van die Here, mense interest verander verseker, alle wêreldse boeke en musiek voel dadelik leeg en morsig. Ja, dan gooi ons dit alles weg. Maar daar's dan 'n ander drukking. Onthou net jy die gees van die Here. Daar begin jy te besef dit gaan oor baie meer as net die groot sondes en die uiterlike dinge wat ons in die klok hang. Ek onthou ek het ook al my musiek weggegooi. Ek het letterlik heavy metal en alles gehad. Ek het alles daai oomblik toe ek uit die kerk gekom in die asblik gaan gooi en gaan breek en dit was klaar. Maar waaroor voel jy nou sleg? OK. Nou begin jy sleg te voel oor baie meer dinge wat jy sê en doen. Nou is dit asof jy bewus begin raak van dit wat jy sê. Nou is dit asof jy voel nou doen jy meer sonde as wat jy gedoen het toe jy sondaar was. Nou kom ek verduidelik vir jou wat gebeur. Dan het jy die gees van die Here. As ons nou dink aan Adam en Eva, hulle het die gees van die Here ingehad in hulle siel gehad. Dit was die asem van lewe soos dit in die begin beskryf was. So nou elke liewe ding, of jy dit sê, of jy dit dink, of jy dit voel, of jy dit in die geheim kyk of redeneer, God se gees is daar. Want God se gees het jou ingrypend verander. Ons besef nie wat 'n radikale verandering vind in ons plaas met ons wedergeboorte nie. Dit's 'n geweldige wêreld wat verander. Nou begin jy ewe skielik te klik, maar as ek nou saam skinder, voel jy nie lekker nie. As ek nou weer my TV-programme en my flieks kyk, daar's iets wat in my nie lekker voel nie. As ek nou sekere dinge doen, jy voel nie lekker nie, dan is dit asof jy sit nie jou vinger dadelik daarop. Okay, dis omdat ek nog kwaad praat, omdat ek nog skinder, omdat ek nog wêreldse dinge kyk ensovoorts nie, né? Jy sit nie dadelik jou vinger daarop nie, maar jy begin morbied te voel. Jy begin geïrriteerd te voel. Meer as wat jy was as toe jy in die wêreld was. Hoekom? Die Gees van die Here is in jou. En elke ding wat jy gaan doen, wat teenstrydig is met of dit nou moeswillig is of net uit gewoonte is, dit maak nie saak nie. God se Gees bly oortuig 24 ure 'n dag. Toe Adam en Eva gesondig het, was hulle dadelik oortuig. Hulle het dadelik iets gedoen. Hulle het gaan wegkruip. Dis wat ons doen. En moedeloosheid maak dat jy wegkruip. Spyt maak dat jy wegkruip. Verwyte maak dat jy wegkruip. Nou besef jy, maar soos wat jy jou pad aanstap, dat sonde gaan nie net oor hierdie groot sonde nie. Dit gaan oor my hele lewenstyl. Hoe ek besigheid doen, hoe ek by die werk optree, hoe ek my werk doen. Nou ewe skielik moet jy 'n besluit maak, en ek was dadelik daar in my werksposisie destyds toe ek die Here aangeneem het. Want ons was geweend, ag man, jy doen 'n ding hier onder die tafel en daar, nou nie te groot nie weer, is mos nou nie om die maatskappy skade aan te doen nie, dis hoe ons mos nou voel, né? Maar tog, jy steel bietjie, jy vat bietjie daar, jy is oneerlik bietjie daar, en want ek meen, daai jare het die ouens het baie maklik bottel drank weggegee en so aan. Nou so voor ek die Here gedien het, dan doen jy ietsie hier net vir daai bottel drank en so aan, en nou doen 'n guns hier wat teenstrydig is met die werksreëls. Maar almal doen dit so, jy doen dit ook. Nou kom jy in dieselfde posisie en dan vra die ou vir jy sal iets met doen, maar daar's vir jou bottel daar in my kas. Jy vir hom, nee meneer, ek drink nie. Ek gaan dit nie so doen nie. Kyk, ek vir jou sê, jy moet keuses maak. Dan kom jy agter, dit gaan nie net meer oor die groot sondes nie. Want dit wat jy daar doen, net jy, daai persoon en God sien dit, natuurlik die duiwel ook, obviously. So wat gaan jy doen? Dis 'n baie keer op sulke oomblikke, veral as jy weet jy gaan finansiële skade ly, wat jy so half bietjie spyt is dat jy die Here aangeneem het. En dan maak jy daai keuse. Kom ons sê jy maak nou maar die keuse volgens die ou gewoonte. Hier binne, God se Gees stem nie saam met jou nie. Jy gaan nie lekker voel nie. Dalk geïrriteerd. Jy gaan omgekrap wees en jy weet nie vir watter rede nie. Jy gaan te neergedruk wees en jy weet dalk nie vir watter rede nie. OK? Maar die Gees van die Here het jou ingrypend en permanent verander. Dit kan nooit weer reverse nie. Al val jy geheel en al terug in die wêreld. Terwyl jy asem op hierdie aarde het, sal God se Gees jou bly oortuig, want dit is nie sy wil dat jy verlore sal gaan nie. En alhoewel dit nie sy wil is nie, moet jy jou keuse maak om by sy wil in te pas. Dis soos jou kind. My kind, ek wil nie jy moet seer kry nie. Maar dit by die kind se keuse wat hy kind gaan doen om seer te kry of nie seer te kry nie. Dis nie my wil nie. Maar my kind kan teenstrydig met my wil optree en dan byvoorbeeld die seer kry. Ons dieselfde. En ongelukkig in ons geestelike lewe het dit ongelukkige ewige straf. God straf jou nou nie hier nie. Daai wat jy voel God straf jou, daai wat jy voel God is weg van jou, God het jou verlaat. Nee, God het jou nie verlaat nie, jy het God verlaat. Jy veroorsaak dat sonde 'n skeidsmuur tussen jou en God veroorsaak. So wat gebeur nou? Jy verloor daai innerlike vrede en kalmte. Alright. So nou tree jy op teenstrydig met God se wil, want jy het God se Gees gewilliglik toegelaat in jou hart. Dit het jou hele wese verander. Sorry. Dis hoe dit sal wees. En as ons nie hierdie roeping en verkiesing vasmaak nie, Dit is wanneer ons bly struikel, dis wanneer ons sukkel om te oorwin, dis wanneer ons nie kan deurbreek na God toe nie. Ons wil hê God moet deurbreek na ons toe. Dis die algemene ding in die Christelike wêreld. God het klaar deurgebreek na jou toe. Die dag toe jy weergebore is, het hy sy gees in sy hart, so hy's klaar in jou. Ons moet ons hart oopmaak. Ons moet ons hart net verder verbreek en oopmaak en lewe volgens die woord. Jy kan nooit ooit weer lekker sonde doen nie. Die geesoortuiging is daar. Dit kan gebeur dat jy dit begin haat. Dit is so. Jy kry baie mense. Hy verwyd homself omdat hy die Here aangeneem het, want hy kan nie die stem van God in sy lewe dooddruk nie. Die sonde wat hy gedoen het as sondaar, lekker geparty gejol. Nou ewe skielik is dit asof hy in die doderyk is wanneer hy sonde doen. En wat gebeur dan? Dan begin die kind van die Here meer te doen as die wêreld. Hy drink meer, hy jol meer. Hy party meer. Hy probeer 'n groter belagging van homself maak. En dan moet jy besef, Here, waar is ek? Is ek spyt dat ek U aangeneem het? Dat ek nie meer kan lewe en kan doen soos wat ek gedoen het in die verlede. Here, waarom mag ek nou nie meer dit doen nie? Wat is nou fout? Opstand. Daai opstand is spyt. Dan bly ons terugkeer na dit wat ons was in die wêreld om aandag te kry. En om aansien te kry en om 'n lekker gevoel te kry. Baie keer wil jy probeer wegvlug van die gees af en dit toemaak. Ons kan nie. God stem glad nie saam met ons en ons moet dit verstaan omdat jy 'n geestelike mens is. God stem glad nie saam met dit wat ons uiterlik doen om ons te laat goed voel en in die wêreld sukses te wil hê nie. God stem nie saam met hierdie dinge nie. Waar is ons hart? Die woord van die Here sê vir ons, as almal van jou goed praat, dit het hulle gedoen aan die valse profete in die Ou Testament. En selfs in die Nuwe Testament. As ons wil hê almal moet van ons goed praat, sê ons is 'n valse profeet. As ons wil aanhang hê en ons gebruik allerlei wêreldse dinge om daai aanhang te verkry, om aandag op onsself te kry, om onsself te laat geld soos wat ons in die wêreld onsself laat geld het, dan sê ons het teruggeval, ons is 'n valse profeet, ons is bevange met die gees van die anti-kris. Ons het oorgegee aan die leuen. Al lyk dit, al het ons nog 'n gedaante van godsaligheid, die krag van God se Gees se oortuiging het ons verloon. Dit is so. Voel sleg as jy sonde gedoen het, dan voel ek nie lekker daaroor nie. En dit gaan nie net vandag oor sonde nie. Waarmee is ons eintlik besig as kinders van die Here? Nou kom ons lees gou hierso deur Matteus 13 en ek gaan net so 'n paar punte vir u noem. Jy ken dalk hierdie gelykenis dalk uit u kop uit, uit u hart uit. Ek gaan hom net so lekker deurlees en sodat ons op die punte kan bly wat wel in die woord staan, want ek wil glad nie van die punte afwyk nie. Nou kom ons gaan eers lees van 'n vers 1 tot en met vers 11, dan gaan ek die uitleg daarvan lees van 'n vers 18 af, want Jesus het die gelykenis vertel en toe die uitleg gegee, dan gaan ons na al twee kyk. Kom ons lees gou lekker vinnig hierso deur. En op daardie dag het Jesus uit die huis uitgegaan en by die see gaan sit, en groot menigtes het by hom vergader, sodat hy in 'n skuit geklim en gaan sit het, en die hele skare het op die strand gestaan. En hy het baie dinge deur gelykenisse tot hulle gespreek en gesê, 'n saaier het uitgegaan om te saai. En terwyl hy saai, val 'n deel langs die pad en die voëls het gekom en dit opgeëet. En 'n ander deel het op die rotsagtige plek geval waar daar nie grond was nie. En dadelik het dit opgekom, omdat daar geen diepte van grond was nie. Vers 6. Maar toe die son opgaan, is dit verskroei, en omdat dit geen wortel gehad het nie, het dit verdroog. Vers 7. En 'n ander deel het in die dorings geval en die dorings het opgekom en dit verstik. En 'n ander deel in die goeie grond geval en vrug opgelewer. 100 en ander 60 en ander 30voudig. Wie ore het, laat hom hoor. En die disippels het gekom en het vir hom gesê: "Waarom spreek jy deur 'n gelykenisse?" Toe antwoord hy en sê vir hulle: "Omdat dit aan julle gegee is om die verborgenhede van die koninkryk van die hemele te ken, maar aan hulle is dit nie gegee nie." So ons moet ons hart oopmaak en dis wat die Here Jesus sê, ons moet soos 'n kind word, nie kinderagtig raak nie. Wat doen 'n kind? Wat moet ons leer by 'n kind? Kind is afhanklik, maak sy hart oop, gaan na sy ouers toe, vra hulle, praat met hulle, gee sy hart vir hulle, raak gehoorsaam. So dit is wat die Here Jesus sê. So ons moet ons ore oopmaak, ons ore spits en dan gaan hierdie gelykenis verstaan. Maar toe kom die Here Jesus en hy lê dit wel vir sy disippels uit. Kom ons lees vanaf vers 18 en dan gaan ons hom so stap vir stap vat. En hierdie gedeelte, ek onthou die eerste keer toe ek hierdie gedeelte klik, toe besef ek, hierdie is 'n opsomming van die mens en die kind van die Here in die algeheel. Jy kan eintlik net hierdie gedeelte vat en gereeld hierna kyk en sê, waar pas ek in? Hoe staan my saak? Wat is die situasie? Goed, kom ons begin. Luister julle dan na die gelykenis van die saaier, vanaf vers 18 tot 23. As iemand die woord van die koninkryk hoor en nie verstaan nie, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is. Dit is hy by wie langs die pad gesaai is. Nou, heel eerste moet ons verstaan, hy sê ons moet hoor. So ons moet die woord hoor, die geloof kom deur die gehoor en die gehoor deur die woord van God. Nou, ek wil net gou oorspring. In Lukas 8 is daar presies dieselfde gelykenis. Daar is so hier en daar 'n sinnetjie ekstra en so aan wat Lukas ingesit het en wat hy anders omskryf het, wat vir ons bietjie meer duidelikheid kan gee ook verder van Matteus 13. Nou, ek gaan net die een sin lees in Lukas 8 vers 11, Lukas 8 vers 11. Dit is dan die gelykenis, die saad is die woord van God. So wanneer jy moet hoor, moet jy hoor wat die woord van God is. So die saad is die woord van God. Nou dit was ons quiz gisteraand of gister op die WhatsApp channel. Die saad is die woord van God. Goed. So wanneer sekere mense die woord van die Here hoor, dan dadelik verwerp hulle dit. Goed. Maar jy as kind van die Here is nie daar nie. Jy wat vandag luister, dit was nie jy gewees nie. Jy het nie die woord verwerp nie. Jy gaan nog aan. Jy druk nog deur. Maar ek moet ook vir jou sê, van tyd tot tyd kan kinders van die Here dinge wat hulle pad verbykom, die woord van waarheid, dadelik verwerp. Hoe kan jy dit sê? Dit is wreed. Dit is liefdeloos. God sal dit my nie verwag nie, terwyl die skrif dit sê. As die skrif dit sê, kan ons nie sê God kan dit nie van my verwag nie. As die skrif dit sê, verwag God dit van ons. As jy nog nie daar is en jy hoor vir die eerste keer die woord en jy skrik jouself boeglam, sê Here, woe, nou weet ek nie. Wat nou? En dan gaan jy en jy gaan praat met die Vader en hy sal jou help om nugterheid te kry en om te oorwin. Mens moet soms 'n gemaklike en gerieflike lewe en dan is dit dat asof 'n mens al spyt voel dat jy die Here aangeneem het. Ja, jy kan nie meer lekker gaan sit. Nee, daar's tog kinders van die Here wat dit doen. Hulle sit vir die son en hulle voel no problem. Dis 'n bitter gevaarlike plek om op te wees. Is God se gees, sy oortuiging nog in jou lewe? Bewe jy nog? Voel jy nog sleg oor die sonde? Of is jou hele lewe maar net omgekrap? Onthou net, dit waarmee jy jouself voed, dit manifesteer in jou lewe. Al voel jy dalk nie sleg en jy regverdig jouself om sekere sondes te doen en die vlees te voed, en jy voel dalk nie sleg daaroor nie. Hoekom is jou hele lewe omgekrap? Hoekom is jy binneste net nie lekker nie? Hoekom verstaan jy sekere basiese dinge nie in die woord nie? Ek praat nou van iemand wat nou al die pad stap. Dis omdat dit waarmee jy jou volmaak, die saad in jou wegpik. Kom ons vat byvoorbeeld. Ek gaan net 'n simpel voorbeeld noem. Jy kyk na hierdie boodskap, jy verstaan, wow, ek het hom, ek het hom, ek het hom, ek verstaan hom so. En jy sit hier af en jy loop bietjie rond en jy dink, "Ja, wow, my movie gaan nou begin of my game gaan nou begin of whatever." Jy sit daai TV aan. As die saad. En as jy gaan iets onthou, gaan jy dit hier onthou. En jy gaan dit as 'n gebod op 'n gebod onthou en 'n leer op 'n leer. 'n Instelling op 'n instelling. As jy hier afsit, wel, ek wonder wat is vandag se dagstukkie? Kom ek kyk gou. Want die dagstukkie is nie daar, is nie besig om saam te werk met God wat jou iets wil laat leer om te verstaan om geestelik te groei nie. Jy wil mos tog geestelik groei. Jy wil tog geestelik verstaan. Jy wil verlos wees. Jy wil godvrugtig lewe. Daarom het God jou by 'n plek gesit om jou die leiding en die rigting te kan gee om dit te kan doen. As jy 'n dagstukkie gelees het, al is dit net die vers, is die saad, want dit is nie in lyn. Nou kan jy vir my sê, ja, maar is die woord. O, kom ons stop net gou. Ons breek net gou alles hier. Hoe het Satan vir Jesus versoek? Hy het die skrif aangehaal en het hom reg aangehaal. Hoe het Satan vir Eva versoek? Die woorde van God is die skrif, dis die woord van God. Is as God gesê het vir Adam en Eva, julle moenie, is dit gebod. Dis wet, dis testament. Dis instelling. Satan kom haal God se woord aan. As jy deur die evangelies lees, hoeveel keer het die Fariseërs na Jesus toe gekom en gesê die wet van Moses met die egskeiding, met die belasting? Die Sadduseërs wat na Jesus toe gekom het met die opstanding. Hulle het elke keer gekom met die skrif. Nou lees ons in 2 Korintiërs 11. Net soos wat die slang vir Eva verlei het, verlei hy julle tot en met vandag deur predikers wat hulle voordoen as predikers van geregtigheid, maar hulle is valse apostels en bedienaars. Mens bly, dis wat my vrou daar sê, mens bly opstandig met die woord van waarheid en jy kan nie klik nie, want die woord wat vandag bedien is weg. So wanneer jy weer die bediening luister, is dit asof jy die eerste keer weer hoor. Al lees jy die skrif, al kom 'n dagstukkie op en jy lees net die vers. Dit is nie in lyn met wat God besig is met jou nie. In die bediening wat om geestelik op te staan en geestelik te groei nie. Hoeveel somme goed sit ons aan? Hoeveel goed stuur mense vir ons? Hy sê, ek kan tog nou niks daaraan doen nie. Dit gaan nou liefdeloos wees om vir hulle te sê, moenie vir my die leen stuur nie. Is dit liefdeloos om die duiwel uit te hou? Ons verstaan om ons fisiese wêreld te beskerm. Ons kinders te beskerm. En partykeer die reëls wat ons het en die dinge wat ons doen, sjoe, ons gaan ver. Maar ons het nie verstaan om die duiwel uit te hou nie, want dis liefdeloos om die duiwel uit te hou. Dis liefdeloos om die leuen uit te hou. Dis liefdeloos om vir daai persoon te sê, moenie meer vir my die leuns stuur nie, ek glo dit nie. Stuur vir hom een keer die waarheid. Ons wil in guns wees by die duiwel. Ons wil hê die duiwel moet ons lewe goedkeur. En hoe doen ons dit? Deur mense wat besig is met die leuen. Met grappies, met wêreldse dinge, met valse aanhalings. Hoeveel van hierdie goed deel ons? Hoeveel van hierdie goed luister ons? En omdat dit 'n Christelike prediker is, en dit is hierdie, hulle ramp die goed op soos Hollywood. Die stem en al die goeters wat ermee saamgaan. Hierdie 30 en 10 sekondes sê goed wat hierdie prediker sê, en dan voel ons so goed vir daai oomblik. Die saad van die waarheid is weg. Dis hoekom ons sukkel om op te staan. Om geestelik deur te breek, om ons hart so oop te breek, om te laat gaan. Ek kan vir jou een ding sê. As jy nie op 'n punt kom om te verstaan nie, het jy of teruggeval of die duiwel het hom bekeer. As jy nie daai oortuiging meer in jou binneste het nie, en jy voel as 'n mens wat praat wanneer die skrif gelees word, het of jy teruggeval of die duiwel het hom bekeer. As jy nog die guns van mense soek deur sekere dinge, net om die guns van 'n mens te wil hê, om aansien te hê, hulle het dit aan die valse profete gedoen. Ons moet hom klik vandag. Goed, kom ons gaan aan, vers 19. Vers 20 altans. En by wie op die rotsagtige plek gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en dadelik met blydskap aanneem. Maar hy het geen wortel in homself nie. Hy is net vir 'n tyd, en as daar verdrukking en vervolging kom ter wille van die woord, struikel hy dadelik. Nou dis ongelukkig, die meerderheid val al op hierdie punt terug. 'n Dag, 2 dae, 'n week, 3 dae, partykeer 'n maand, partykeer 'n jaar. Meerderheid mense wat die Here aangeneem het, val terug op die punt. Hulle weier om die vervolging te hanteer, hulle weier om die verdrukking te hanteer. Staan nie vas in die geloof nie. Ongelukkig, of hulle teken maar nie kompromie aan. Ek sal nog saam met jou lekker kuier, maar dan net ons gesels net nie geloof nie, né? Mooi, dan is ons nou gesels oor die wêreld en die politiek en die sonde, ons vertel mekaar grappies en ons dop nog so nou en dan en ons gaan nog so 'n bietjie aan met die sonde, maar ons bly dan nou uit die pad van geloof uit. Dis 'n bitter, bitter gevaarlike plek. En die meerderheid, nou sê hy het geen wortel in homself nie. Dis eintlik skrikwekkend om te dink. Jy het geen wortel in jouself nie. Jy kan nie God verwyd nie. Jy kan nie mense verwyd nie. Daar's nie wortel in jouself nie. Tja. Dit is skrikwekkend. Kom ons gaan na vers 22. Nou die wat nog vashou en deurdruk ensovoorts, dit is vers 22. En by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom verstik die woord en hy word onvrugbaar. Nou ek wil net gou so 'n bietjie lees in die ander gelykenisse ook wat dieselfde sê, en nou in Markus 4 gaan ek net gou hierdie een vers ook lees. Markus 4 vers 19. En die sorge van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom en die begeerlikhede in verband met die ander dinge kom in en verstik die woord en dit word onvrugbaar. So dit is waar die punt inkom wat hy sê jy het 'n gedaante van godsaligheid. Dis die genietinge van die wêreld, die rykdom, die begeerlikhede in verband met ander dinge. Watse dinge is daar in 'n mens se lewe wat jy toelaat, wat veroorsaak dat die vrug in jou nie meer vrug is nie? Jy is onvrugbaar. Jy dra geen vrug nie. Praat nie gaan quit jou 9 to 5 job nie. Waarmee hou ons onsself besig wanneer ons die tyd het? Wanneer ons relax, wanneer die 12 uur die aand wakker word, wanneer die 4 uur die oggend wakker word. Waarmee hou ons onsself besig? Die sorge, genietinge, begeerlikhede, maak 'n plan, hoe gaan jy daai ding in die hande kry en daai ding in die hande kry, en is spyt omdat jy nou die ding nie kan kry nie, want ek in die verlede kon ek nou dit gedoen het, toe het ek so baie geld gehad, nou kan ek dit nie meer doen nie. Dis verwyd, dis spyt. Dis spyt. Jy kan dit nie meer doen soos jy het gedoen het nie. Of jy het nou in woorde oordra of nie, dit is spyt. Want jy kan nie meer operate nie, en as jy dit wel doen, voel jy sleg. Te neergedruk, en dit is nie daai sukses wat jy gehad het nie. In plaas om te sê, ek is begeerig na die wêreld, ek het 'n onversadigbare drang na wêreldse dinge. Kom ons kind van die Here, kom ons raak eerlik. Kom ons breek ons harte op, ons maak onsself oop voor God vandag. Jy is alleen daar in jou sitkamer, jy is dalk alleen in die huis, maak nie saak waar jy is nie. Maak jou hart oop dat God vandag iets vir jou kan doen. Breek uit hierdie dinge. Die Here sê, my kinders, kom onder haar uit. Terwyl jy nog die boodskap kan hoor en jy lewe op aarde, is daar hoop. En ek praat nie vandag met jou oom en tannie en neef en niggie wat nie die boodskap luister nie. Ons praat vandag met mekaar. En omdat ek prakties self deur hierdie dinge al gegaan het, kan ek met u in hierdie erns praat. Want is nie ligtelike dinge nie. Jou geestelike saak is nie ligtelik nie. Alles wat jy nou besit en het, gaan vergaan. Gaan vernietig word. Alles. God gaan dit self vernietig. Dan voel ons God dink is belangrik. OK? So kom ons kom uit hierdie onvrugbare toestand uit in ons geestelike lewe. Die Here wil ons help en hy wil ons uitsorteer. Goed, en dan die laaste. En by wie op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en verstaan, wat dan ook vrug dra en oplewer, die een 100 en die ander 60 en die ander 30voudig. So ons moet vandag die woord verstaan. Ons moet hoor en verstaan. Want dit is eintlik skrikwekkend as jy dink vers 12 van Matteus 13. As jy nou tussenin gaan lees vanaf vers 12 tot 17. Ek gaan dalk net gou so 'n vers of twee ook hierso lees, vanaf vers 12 tot vers 17. Want hy wat het, aan hom sal gegee word en hy sal oorvloed hê. Maar hy wat nie het nie, van hom sal weggeneem word ook wat hy het. Nou hierdie hele gelykenis, kom ons lees vers 13. Daarom spreek ek tot hulle deur gelykenisse, omdat terwyl hulle sien, nie sien nie, en terwyl hulle hoor, nie hoor of verstaan nie. So hierso sien ons die hele saak van dit gaan weggeneem word en gegee word, gaan oor die woord wat jy hoor, of jy het in 'n goeie en edele hart gaan bewaar, en al die vervolgings en alles gaan deurstaan, al het jy min krag, al is dit hoe moeilik, jy gaan deur, want nou besef jy, jy moet baie meer dinge prysgee as wat jy gedink het jy moet prysgee. Ons het laas jaar, ek weet nie of jy kan onthou, ons het baie gepraat oor die beeld, die image. Alles wat ons deesdae in die Christelike wêreld sien, is die image. Dis die beeld wat die valse profeet in Openbaring 13 is die geestelike mag oor alle valse godsdienste. En die woord van God sê, dis aan die dier gegee, Openbaring 13, dis aan die dier gegee om teen die heiliges oorlog te voer en hulle te oorwin. Dis die krag van die dwaling. En ons skep vir onsself 'n image, 'n beeld van weelde, 'n beeld van rykdom. Ons skep vir onsself iets wat eintlik nie bestaan nie. En God keer nie daai lewe goed nie. Daarom bly ons moedeloos. Ons bly depressief. Ons bly swaarmoedig. Ons bly nie verstaan nie. Want ons tree teenstrydig met die woord van God op. Die woord word weggesteel, dit word verstik, dit word vernietig. As 'n vervolging kom, is ek weg en ek is saam met die stroom. En hierdie dinge wat ek hier lees, vind van tyd tot tyd in elke kind van die Here se lewe plaas. So as jy voel jy kan nie meer dinge doen soos jy dit gedoen het nie, jy is spyt. Jy gebruik dalk nie die woord nie, maar jy is spyt want jy kan dit nie meer doen soos in die verlede nie. Want hy sê vir ons in 2 Timoteus 3 vers 12. 2 Timoteus 3 vers 12. En almal wat ook godvrugtig wil lewe in Christus sal vervolg word. Jy wil nog net die Here dien. Jy gaan teenkanting kry. Jy gaan vervolging kry en jou grootste vervolger is jouself. Jou ou idees, jou ou gedagtes. Mens raak bitter. Mens raak kwaad en opstandig met die woord. As jy al ooit in jou lewe opstandig geraak het met die woord van waarheid, is jy spyt oor die besluit wat jy nou moet maak. Jy spyt, jy het die Here aangeneem. Want dan net as ek een skrif te staan, staan ek alles te. Ek kan nie sê ek neem 90% aan en ek verwerp 10% nie. Dis wat die Here vir die gemeentes in Asië sê, omdat jy enkele dinge en een ding verkeerd gehad het, daarom gaan ek jou verwyder. Ons kan nie steun net op wedergeboorte en net steun op die ding en op daai ding. Ek het nou die prys betaal en daai prys betaal, maar my hele lewe is 'n gemors nie. Die Here wil ons vanoggend losmaak. En ek kan vir jou sê, mense houding, en dis wat die woord van die Here sê, hulle maak liefdesverklaringe met my mond, maar hulle hart is nie in die saak nie. Hulle bely God, maar hulle dade verloon hom. Voor mense kan ek die Here bely, voor mense kan ek baie dinge sê. En ek verstaan vandag, die Here is besig met ons almal in ons hart te praat vandag. Het gaan nie vandag oor dietjies en daadjies nie. Het gaan nie oor die sonde wat groot sonde in die klok nie. Waarmee is ons kinders van die Here werklik mee besig? Is ons opstandig teen die woord van waarheid? Raak ons rebels, raak ons kwaad? Onthou net, die oomblik as jy moet verander volgens die woord, gaan jou natuur jou teëstaan. En natuurlik omdat ons daai ou natuur gevoed word uit die mag van Satan, die gees van die anti-kris, ervaar jy daai geweldige rebellie, want Satan is in totale rebellie teen God. En as jy jou hart vir daai rebellie oopmaak, dan ervaar jy daai rebellie. Jy beleef eintlik wie is jy? Dan is jy nie 'n goeie mens nie. Ons sê mos maklik ons is goeie mense. As daar rebellie en 'n opstand en 'n weerstand is teen die woord van waarheid, is jy nie 'n goeie mens nie. Jesus het nie eens toegelaat dat hulle vir hom gesê het goeie meester nie. Hy het die eer vir God die Vader dadelik gegee. En Paulus het dit besef, ek moet swak word. Ek moet begin ingee, ek moet hierdie liggaam kan stry. Ek moet teen bloede toe stry teen die sonde, sodat die krag en die gees en die heerlikheid van God in my lewe geopenbaar kan word, dat ek 'n bruikbare werktuig vir God se koninkryk kan wees. Maar omdat ons nie die geestelike verstaan nie, gee ons nie om nie. Het gaan oor my blessings. Het gaan oor my gesondheid, het gaan oor my geld, het gaan oor my gerief, dit gaan oor my plesier, het gaan oor my goed voel. Ja, terwyl jy daai uur of twee voor die TV, waar ewe sit in die sonde en in die music concert of waar ewe jy jou sonde wil doen, voel jy goed, want dit stimuleer die vlees. Jou vlees is te happy, want hy doen net iets wat hom lekker laat voel. En as jy daar wegstap, is jy omgekrap, jy verstaan nie die woord nie, jy's geïrriteerd, jy bly die ou mens wat jy was. Dan is jy spyt deur jou optrede, deur jou gevoel, dat jy wel die Here aangeneem het, want jy mag nie meer nie. Dis hoekom kinders van die Here deur goed gaan. Ons moet hierdie ou mens aflê. En as jy jou hart in die saak in het, glo my, dan alleenlik in daardie geval sal God jou deur dinge vat, as hy geaardheid jy nie dit moet bewustelik vir laat gaan nie. Gaan die Here dinge ons deur dinge stuur, dat hierdie geaardheid gebreek moet word. En ek praat uit ondervinding. Praat uit ondervinding. Ek moet oor baie dinge dink wat ek in die evangelie hoe ek opgetree het en gedoen het. Ek skaam vir my mors dood. En as jy nie wil verstaan nie, die Here sal jou deur 'n saak vat, dat daai karakter, daai natuur in jou kan verander. Want jy wil mos godvrugtig lewe. Jy wil mos die Here dien. Jy wil mos iets doen vir die Here. Jy wil mos liefdevol wees en al hierdie mooi dinge. Daai harde geaardheid van jou en met jou breek. Partykeer kos dit 'n finansiële, materiële saak om dit te laat breek. Dalk in jou gesondheid. Daai geaardheid wat jy gehad het, it ain't no more. Asseblief Here, moet met geveg in my binneste, dit is opstandigheid en is onvrugbaar in die evangelie. En weet jy wat is die amazing deel? In dit alles, as jy vandag kan verstaan, gaan altyd na God toe. Al is jy kwaad, as jy opstandig, ek het al op die Here geskree van opstand. Ek het al vir God gesê hy is onregverdig. Ek het nie meer binneste gehou nie. Ek het net uitgebreek en gesê, Here, ek kan nie meer nie. En weet jy wat? Dan gee God vir jou nugterheid. Dan huil jou oë uit. Sê, Here, ek is jammer dat ek U so vals beskuldig het. U kom my verteer het in 'n oomblik. Maar God se liefde het my 'n antwoord gegee wat my hart was oop. Gebeur nie outomaties. Jy gaan breek voor God jou hart oop. En jy gaan sien, dit wat jy dink jy gaan verloor, Jy gaan baie meer kry as daai ou klein bietjie wat jy verloor het. Mag die Here julle seën. Ons is so lief vir julle. En dit is waarom ons die woord bedien. Ons wil graag hê ons boeties en sissies, julle moet die Here dien. Julle moet opstaan. Ons wil graag hê jy moet godvrugtig wees. Ons hart is by jou, ons siel is by jou, ons wese is by jou. En dis hoekom ons dit doen. En ek kan nie die woord verander nie. Maar kom ons staan saam in gebed, in geloof, maak die hart oop sodat daar lekker vrug kan deurkom. Mag die Here u ryklik seën. Ek gaan afsluit met ons liedjie wat ons geskryf het oor die woord is saad, net so 'n lekker laaste herinnering. Lief vir julle en lekker dagie verder. Laat ons hoor en verstaan. Die woord is die saad, die woord is die saad. Dit groei in my hart. Dit bring vrug voort 'n nuwe lewe met blydskap ontvang. Ek die saad in 'n goeie hart sal sy waarheid bly leef. Laat ons hoor en verstaan. Die woord is die saad, die woord is die saad. Dit groei in my hart. Dit bring vrug voort deur God se raad met 'n edele hart en 'n gees wat volhard sal sy woord in my lewe vrug dra. Laat ons hoor en verstaan. Die woord is die saad, die woord is die saad.